Welkom terug en vandag is ons by les 17 en dit sê ek sien geen neutrale dinge nie. Dit lyk vir ons asof denke reageer op wat buite ons is. Ons sien byvoorbeeld 'n pragtige sonsondergang en ons dink pragtige gedagtes. Ons sien reënwolke aankom en ons dink ek moet my sambreel gryp. Maar 'n Course in Miracles stel iets radikaals voor, dat denke die oorsaak is en dat die uiterlike wêreld slegs 'n effek is. Hierdie idee keer ons tradisionele begrip van oorsaak en gevolg heeltemal om. Veral wanneer dit by die werking van die geestesdenke kom. Ons ervaring voel vir ons asof iets buite ons gebeur, wat dan innerlike reaksies veroorsaak. En juist daarom voel ons magteloos, asof ons aan 'n genade van 'n wêreld oorgelewer is waaroor ons geen beheer het nie. Die kursus nooi ons egter om daardie hele manier van dink om te keer. Les 17 neem hierdie insig nog verder en bou voort op wat ons die afgelope paar dae begin besef het. Daar bestaan nie so iets soos 'n neutrale gedagte nie. Elke gedagte het krag. Omdat denke oorsaaklik is, is elke gedagte altyd besig om te skep. 'n Uiterlike wêreld wat of betekenisvol is of wat vir ons so lyk. Die kernidee is eenvoudig. Die uiterlike wêreld het in homself geen betekenis nie. Ons haas ons om betekenis daarop te projekteer. Die kursus nooi ons om stil te raak en om hierdie hele proses van binnekant na buite te begin verstaan. Om te leer kyk vanaf heiligheid, om onsself te begin identifiseer met bron en om bewustelik te kyk na die een wat kyk. Op hierdie manier begin ons besef dat ons nie slagoffers is van 'n uiterlike wêreld nie, maar medeskeppers van die ervaring self. Die kursus vra van ons om weer te dink aan die mees basiese maniere waarop ons ons ervarings struktureer en sê vir ons, daar is 'n ander manier. Les 17 is nog 'n eenvoudige tree in hierdie rigting. Miskien nie 'n dramaties of skokkende les nie, maar tog belangrik, want dit neem ons net 'n stap verder na 'n ervaring waar vreugde en vrede nie net moontlik is nie, maar amper onvermydelik, omdat dit is wie en wat ons in waarheid is. Dis diep waarhede, kragtig en ongelooflik nuttig. Veral as jy gereed is om te sien dat daar werklik 'n ander manier is om alles te beleef. Onthou om die les te oefen. Kry jou ervarings uit die les. Dankie dat jy hier is. Vergewe, sien anders. Leef in lig.